Welkom by Grondwerk, ek is Retief Burger en hier is die program waar ons diep delf om die regte fondasies in ons lewens te lê. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Klink eenvoudig genoeg, maar hoe? In die reeks Grondwerk rol Retief Burger sy moue op om 'n paar fundamentele geloofsbeginsels by die horings te pak. En eers in die kollig, disippelskap. Doen die grondwerk, bou die fondasie. Grondwerk, seisoen 1 met Retief Burger.